en vandag wil ek my nuwe reeks aan julle voorstel, Pokémon in Afrikaans. This has been my most requested upload. So many people would ask me, "Hey Mia, could you please upload a video and speak your home language? I'd really like to know what you sound like when you speak your own language. Except, could you put on subtitles?" Nou, ek het nog nooit subtitles op enige video gehad nie, want al my uploads is in Engels gewees sover. So, kom ons gee dit 'n try. Vandag gaan ons by die laaste type begin, so fairy type. En die reeks oor die algemeen sal oor types gaan, want ek het nog nie actually soos 'n top 10 fire types of water types gedoen nie. My top 10 lys is gewoonlik iets soos top 10 Pokémon based on farm animals or cats or dogs. So ek hoop julle geniet dit. Los asseblief 'n like, want dan weet ek die series gaan actually geondersteun word en ek kan elke maand dan 'n nuwe video maak van 'n nuwe type. Hoopelik as universiteit nie te besig raak nie. Maar kom ons hou duim vas. 5de is Comfy. Nou, vandag is 1 September, soos almal in die suidelike halfrond kan sing, dis heerlik lente, die winter is verby. Die meeste van die mense op my channel is actually van die noordelike halfrond, so dis heerlike herfs. Maar Comfy het hierdie vrolike gesiggie met al die blommetjies op dit, so dit laat my baie aan lente dink en ek het baie daarvan gaan Comfy op my team te hê in Pokémon Sun. My Comfy se naam is Flower Mitsu, wat genoem is na my maatjie Ozimitsu, wat ek mee 'n paar video's al gemaak het op die channel. Die ander rede hoekom ek van Comfy hou is, partykeer het jy daai een freaking Pokémon wat die hele tyd SOS call en jy kry hom af van HP en dan kan jy hom net nie vang nie. So, wat is jou oplossing? 'n timer ball. En vir 'n timer ball het jy baie tyd nodig. So, met Comfy se move, wat ek nie nou op jou kan ondink nie, maar hy het hierdie move wat jy kan die ander Pokémon heal, wat baie useful is, want jy basically fight, heal, fight, heal, fight, heal, fight, heal, en dan kan jy hom vang in 'n timer ball en voilà. En kyk na jou Magpie, soveel SOS calls. So, nommer 4 is die Yancy. Oor die algemeen is ek nie mal oor rock types nie, maar ek is ook nie algemeen meer mal oor grass types nie, so baie deal types op die lys. Die Yancy laat my baie dink aan Prinses Zelda van The Legend of Zelda series. So, laat my weet as jy Breath of the Wild op die Switch speel of enige ander Zelda game al tevore gespeel het. Die Yancy het hierdie fliek gehad wat, ek wil die fliek was nou nie fantasties nie, maar toe die fliek uitkom, toe ek actually die e-book op my iPad afgelaai. En wat regtig cool is as jy deur die e-book gaan, kan jy lees en dan klik jy op dit en dan is daar 'n video en dit was net soos 'n boef. So, die Yancy het hierdie pragtige Mega Evolution transformation en die kwaliteit animasie is net fantasties en ek hou baie daarvan. En ek het actually uitgemis op die Omega Ruby Alpha Sapphire event van die Yancy. So, ek het actually die Yancy gekry van my maatjie in Canberra. En Canberra is waar ek eers gebly het in Australië. So, dit is 'n baie spesiale Pokémon, want my maatjie het dit vir my gegee en Pokémon vir 'n lang tyd in my lewe, selfs nou nog, maak ek en behou vriendskappe deur Pokémon. So, die Yancy is net een van my Pokémon. Nommer 3 is Snubble. Ek is nie oor die algemeen mal oor pink Pokémon nie en Snubble is nie regtig 'n Pokémon wat ek nog ooit gebruik het of Granbull nie. Nie eens met die boost van normal type na fairy type toe nie. Snubble was actually in die eerste episode van Pokémon, wel die mense wat ek kan onthou. En dit was in die begin van die Johto Journeys met Madam Much Money wat sy Snubble weghardloop het, want sy het hom die hele tyd, jy weet, gepamper lang. En eintlik wou hierdie Snubble battle. En hy raak ook verlief op Meowth se stert. So daar was 'n bietjie van 'n weirdness aan. Maar dit was vir my as 'n 5-jarige regtig entertaining. En dis hoe ek die anime begin kyk het. So na daai stukkie van die Johto Journeys was dit dan Cash wees en toe het hulle vir een van 'n rede by soos badge 6 of 7 weer begin. En dit was definitief 'n rerun, want apparently het my ma Pokémon begin kyk lank sonder my, want jare later, toe ek teruggaan, toe wys ek vir mamma die eerste serie, sy sê, "O ja, ek onthou, ek het dit op TV gekyk," sy sê, "Hoekom het jy my nie aan hierdie voorgestel nie?" Maar anyway, so, Snubble is die rede hoekom ek in die eerste plekkie Pokémon anime gekyk het. Nommer 2 is Sylveon. Sylveon is ons poster child vir die fairy type, so kan jy nie van Sylveon hou nie, wel, as jy soos ek nie mal is oor pastel pink en goedjies nie, dan is dit 'n goeie genoeg rede en jy kon soveel Eevees in Pokémon X en Y vang en ek was mal oor my Umbreon en Soul Silver, so ek het actually Sylveon gebruik in my run-through van Pokémon X nie. En toe begin ek die anime kyk. Xerneas se Eevee was net so oulik en dit het my so baie aan my eie hondjies hou laat dink, want sy was vreeslik verskrik en 'n bietjie stage fright gehad en
wou nie regtig met enigiemand anders behalwe met Serena enigstens en Bunnelby iets te doen hê nie. So ek het gedink, wow, ek wil actually nou 'n Sylveon train. En toe dink ek, ek het nog nooit 'n shiny hunt nie, waar meeste van my maatjies in die noordelike halfrond is shiny hunters. So toe dink ek, okay, kom ons hunt vir 'n shiny Eevee. En ek het soveel foute gemaak. Ek bedoel, praat nou van rookie mistakes plus ultra. So met die gesukkel dat ek finally een aan het reg gekry om nie enigiets op te bolwer nie. En na 65 SOS calls het ek 'n shiny Eevee gekry wat glad nie in sy Pokéball wou ingaan nie. Go figure. Maar ek het hom op die einde gevang en in hierdie pragtige blou Sylveon verander. So dit sal altyd 'n spesiale Pokémon vir my wees, want dit was my eerste shiny catch. Nou voordat ek vir my nommer 1 vir julle gee, wil ek net sê Alolan Ninetales. Kan ek net sê, Alolan Ninetales is een van my favorite Pokémon. En ek is mal oor gewone Ninetales. So ek gaan actually oor Alolan Ninetales praat in my top 10 Pokémon of top 5 Pokémon based on Ice types, want ek is mal oor die Ice type en ek dink actually dat Alolan Ninetales baie meer 'n Ice type is. Nommer 1 is Mawile. As jy tevore op my channel was, dan sal jy weet, ek is mal oor Mega Mawile. Ek bedoel, Mawile was een van hierdie designs wat ek net altyd gedink het, die mitologie agter dit, die Japanese stories daar agter. Jy weet, wat 'n great idee vir 'n Pokémon. Maar omdat ek Sapphire gehad het eerder as Ruby toe ek klein was, kon ek nooit 'n Mawile kry nie, want Sableye is die version exclusive in Sapphire. So toe ek Omega Ruby kry, het ek actually geen rede gehad om deur Houwing te speel, want ek het Sapphire en Emerald soveel kere deur gespeel. Ek wou net 'n Mawile hê, want nadat Mega Mawile announced was en die dorpie of die kleinste stad waar ek nou bly, het begin regmaak vir Pokémon Go. So ons het hierdie monthly 3DS tournaments gehad en ek het nie regtig 'n 3DS game gehad waarop ek enigstens kan train nie. So dink ek, okay, right. Omega Ruby, Mega Mawile, let's go. Off we go, Victory Road. En toe kry ek vir my 'n regtig nice Mega Mawile met Hypercutter, nie Intimidate nie, want Mega Mawile is nogal 'n algemene Pokémon wat jy sal kry in VGC. En as hulle jou probeer Intimidate, Hypercutter gaan dit nie toelaat nie. So ek het actually een gebruik wat Hypercutter gehad het. Hoewel as ek nou een train, ek het actually my Mawile getransfer van ou ras nie, maar ek wil definitief een breed in Ultra Sun and Moon en dan sal ek een Intimidate een, want obviously dan gaan jy hom nie so baie sien in die game nie. Maar wat ek wel gedoen het is al my Wi-Fi battles, Battle Royales, enigiets met battling regtig te doen, is Mawile my mascot eerder as Ledian, wat my gewone mascot is. En ek het die pragtige pin wat ek laas maand vir julle gewys het, gekoop en ek weet nie, Mawile is dit een van die Pokémon wat alles van die design tot die move pool, tot die abilities werk en is net 'n lekker Pokémon om mee te battle. En dit maak dit een van my gunsteling Pokémon en definitief my favorite fairy type op hierdie lys. En dis dit, my 5 gunsteling fairy types. So, ek sal dit regtig waardeer as julle hierdie video kan share met 'n pel. As julle nie is op die channel, welkom. En ek hoop julle geniet die res van my content, wat ek 'n paar links in die description en op die screen gaan sit. So, let the battle for the crystal badge